by ons Eekerk regstreeks lewendig Bybelskool oor hierdie tema wat boeiend interessant en moeilik is en uitdagend. En dit is oor is jou streepie getrek. En ek bely elke keer my eie onvermoë om sinvol genoeg daaroor te praat, want ek weet dat ons besig is met die groot misteries van ons groot God. Maar ek weet ook dat die Bybel genoeg vir ons leer oor ons groot God, dat ons, soos wat ek ook geleer is, sedert my kinderdae getroos en gelukkig kan lewe en sterwe. God se planne en sy plan is 'n misterie, sy wil, maar dit is nie so 'n misterie dat ons in die lug ronddobber en nie weet waaroor God gaan, of dat dit alles maar, soos my oupa sou gesê het, 'n moggetroffe affære is nie. Ons weet genoeg vanuit die woord wat ons lig en ons lewenspad is om getroos te kan lewe. Mag die Here vanaand ook weer sy goeie gees ons in hierdie waarhede vanuit die skrif lei as ons verder delf en nadink oor die vraag is jou streepie getrek. En ek wil vanaand graag begin terwyl die uitspraak van John Maeda daar is, simplicity is about subtracting the obvious and adding the meaningful. Dat ons vanaand nie net oor al die obvious, al die vanselfsprekendhede praat nie, maar oor dit wat betekenis gee, mag dit ons ook vanaand help. En ek wil graag begin met die vraag wat sedert ons eerste gesprek oor is jou streepie getrek met ons is. En dit is ook 'n vraag wat by baie mense na die tyd opgekom het. Nou as dit waar is dat ons keuses het as mense, hoe vry is ons keuses? Het ons dan nou, en ek gaan nou nie daarin vasval nie, dit is veels te groot om in 'n paar minute aan te spreek, maar is dit waar dat ons 'n vrye wil het? Of is dit waar dat ons wil gebonde is? Ek onthou nog die groot gesprek tussen die kerkhervormer Martin Luther en die groot humanist Desiderius Erasmus in hulle boeke wat hulle geskryf het oor die gebonde wil en die vrye wil, wat hulle twee teen mekaar geskryf het. En ek wil nie vanaand praat oor die uitverkiesing of die vrye wil van die mens nie. Dis ver buite my vermoë om daardie debatte wat 1000 plus jaar kom te deurdink en te verstaan. Maar ek wil graag die soeklig vanuit die woord laat val oor hoe God inderdaad in Genesis, soos ons die eerste hand vir mekaar gesê het, nie robotte gemaak het wat gepreprogrammeer is met ja, nee en sulke soort reaksies nie. Wat vry is, die mens het, toe God die mens gemaak het na sy beeld, die vryheid gehad om te kies. Maar, toe kom die noodlot, toe tref, as ek Engels woord gebruik, feit die mensdom. En Romeine 5, en ek gaan vanavond net raak aan 'n paar tekste. Romeine 5 vers 12 vertel vir ons in 'n netedop van hierdie hele gebeure wat daar in Genesis 3 afspeel. Toe die mens met hulle reg tot keuse verkeerd kies en dit 'n sneeubal maak wat deur die wêreldgeskiedenis hardloop. En dat dit 'n virus loslaat, groter as die coronavirus, groter as enige ander virus, dit is ongeneeslik. En ek praat van die virus genaamd sonde, verskoning, sonde. Sonde is losgelaat in die wêreld, deur die verkeerde keuse van die eerste mense. Romeine 5 vers 12 vertel, net een mens het sonde in die wêreld ingebring, toe bring sonde die dood, en toe tref die dood alle mense. Die uiteinde hiervan is dat almal sonde doen. Blyks dat Adam vir ons lekker huisie by die see gelaat het in 'n sorgvrye wêreld, sonder COVID en moord en armoede en al die hartseer van die dood, het sy virus oorgedra en aangesteek van mens tot mens tot mens, het ons letterlik saam met hom in die sonde ingedompel. En dit het ons keuses bemoeilik. Ja, ons het nog steeds keuses, maar ons kan nie genoeg vir God kies om
uit hierdie gemors uit te kom nie. En daarom wil ek eindelijk so rukkie stilstaan saam met jou by Romeine 5. Want Adamse erfporsie aan ons allemaal is sonde en dood en oordeel. So vertel Paulus vir ons vanaf Romeine 5 vers 12. Ons het by Adam dood geërf. Ons is onder Godse oordeel ingetrek. Ons keuses kan ons nie genoeg help om vry te kom van die greep van sonde en dood en die noodlot nie. Die noodlot volgens die Bybel is dat die dood op alle mense wag. Dit is ons noodlot. Dit wag vir ons, tensy God dit breek. En te midde van hierdie feit dat ons nie genoeg geloof en goeie werke en jy noem het kan doen, om die mag van die sonde en die dood en Godse oordeel te troef nie, te midde van hierdie gemors, het God ingegryp. En op 'n aangrypende manier vertel Paulus vir ons, veral in die Romeine brief, dat God gekies het, toe ons nie gekies het nie, dat God besluit het, toe ons nie kon besluit het nie, dat hy gehandel het, toe ons nie gehandel het nie. Hoor net wat sê Paulus in Romeine 5 vers 12, toe ons nog vir Romeine 5 vers 6 verskoning, en ek lees het sommer uit my eie vertaling, toe ons nog swak en hulpeloos in ons eie gemors rondgeleed het, het Christus precies op die regte tyd vir goddelose mense gesterf. Vers 7, min mense sal het ooit oorweeg om vir 'n regverdige te sterf. Ja, dalk sal iemand nog vir 'n goeie mens sterf, maar God is heeltemal anderster as ons. Hy bewys sy onselfsugtige liefde vir ons, dat Christus in ons plek doodgegaan het, toe ons nog sondaars was. Vers 10, toe ons nog Godse vyande was, het hy ons versoen met homself. Paulus gebruik 4 massiewe beelde om ons magteloosheid mee uit te beeld. Ons het keuses, maar saam met Adam het ons die verkeerde keuse geneem en het ons ingedompel in 'n toestand, in 'n kondisie wat Paulus beskryf in Romeine 5 vers 6, toe ons nog swak en hulpeloos was. Hy beskryf ons kondisie toe ons nog goddeloos was, Romeine 5 vers 6. Hy beskryf ons kondisie in vers 8, toe ons nog sondaars was, het Christus in ons plek gesterwe. En vers 10, toe ons nog Godse vyande was. Dit is waartoe Adam en ons eie keuses ons lei. Ons keuses maak ons vry, maar nie vry genoeg om moreel genoeg te wees, om reg genoeg te lewe, sodat God ons kan aanneem nie. Vra vir die Jode, hulle het probeer. Dit is Paulus se geveg en sy gesprek in die Galasiërbrief en in Romeine 2 met die Jode. Wat dink hulle kan goed genoeg raak, moreel genoeg lewe om 'n leertjie na God toe te bou met hulle goeie werke, sodat hy hulle moet aanneem. Dit is presies wat Jesus vertel in sy gelykenis van die tollenaar en die fariseer, daar in Lukas 18 vers 9 tot 14. Dat die fariseer voor God staan en sê, I demand, ek vereis dat u my sal aanneem, ek lewe goed genoeg, ek vas 2 keer 'n week, ek gee tiendes van my hele inkomste, ek oreer nie, u sal my aanneem, I demand. En God sê, te min, te laat. Galasiërs 3 sê, jy kan nie goed genoeg wees om deur jou goeie werke God se vryspraak te kry nie. Want jy sien, God se slaagsyfer is nie 51% nie. God se slaagsyfer is nie 40% nie. God se slaagsyfer, as jy op jou eie stoom by hom wil uitkom, is 100%. So jy kan jou hele lewe lang die wet hou, een keer oortree, en dan het jy gedruip. So as jy op jou eie by God wil uitkom, sê Paulus, probeer dit. Maar jy moet weet, God vra 100% slaagsyfer. Maar nou, omdat ek dit nie kan doen nie, omdat my beste keuses my nie kan help nie, kom help God my. Kom gryp Christus in en sterf hy vir ons, toe my kondisie goddeloos, swak, hulpeloos, sondaar en vyand was. En die gevolg, nou is ek gered deur God se liefde. Nou is ek versoen met God. Nou is ek vry van sy oordeel. Dit is God. God red my uit die greep van die noodlot. As ek in die noodlotse greep is, sal ek sterwe sonder God
met al my goeie werke of sonder al my goeie werke. Daarom besluit God dat hy sondaars lief het, magteloses lief het, hulpeloses lief het, sy vyande lief het. Dit is die story van keuses. Ja, Adam en Eva se aanvanklike vrye wil het gemaak dat hulle teen God kies en van toe af is ons wil vry, maar nie vry genoeg om reg te leef, te kies, te gehoorsaam nie. En daarom maak God die plan, God wat sonde haat, laat sy seun vir ons sterwe in ons slegste kondisie denkbaar. En as hy dit gedoen het, toe ons op ons verste van God af was, hoeveel te meer sal hy nie nou vir ons goed wees nie, argumenteer Paulus. En daarom het ons ook, moet ons onmiddellik vir mekaar sê, jy en ek vanaand, wanneer het gaan oor as jou streepie getrek, oor Godse planne, dan sê ons vir mekaar, ons keuses het gevolge. Maar ons sê vir mekaar, ons beste keuses kan ons nie by God uitbring nie. God moet na ons toe kom. Hy moet die hemel aarde toe bring. Mens noem dit die kruis van Christus. Hy moet die brug tussen die hemel en terug eiehandig bou. Mens noem dit Jesus se offer, sy dood, wat versoening bring. En dit is 'n misterie. Hier kom ons voor die groot misterie, waarvoor ek net buig. Want die Bybel vertel aan die een kant, God red ons uit vrye genade. Hy kom soek ons, toe ons hom nie gesoek het nie. Hy maak ons lewend, toe ons dood was. Hy maak ons sy kinders, toe ons sy vyande was. Hy gee geregtigheid aan ons, toe ons onreg gepleeg het. Hy het sy vyande lief. Dis 'n misterie. Dis die taal van die uitverkiesing van Efesiërs 1, dat God lankal terug besluit het. Paulus praat van nog van altyd af, was 'n deel van God se plan. Maar, dit beteken nie, jy is nie aanspreeklik nie. Dit beteken nie, God kies en hy los ander nie, soos baie mense aflei. Die Bybel praat nie so nie. Die Bybel praat met mense wat reeds glo, wanneer die woorde uitverkiesing gebruik word. Paulus is nie besig met 'n leerstuk die uitverkiesing nie. Hy sê, God red uit genade. En as jy glo, kan jy net sê, dis genade. En as jy nie glo nie, is jy aanspreeklik. Kom ek wys vir jou in die tekste, Efesiërs 2. Paulus is besig vanaf vers 1, om te vertel hoe dood was ons in ons sonde. Net soos in Romeine 5, net soos in Kolossense 2. Hy sê, julle is uit genade gered. Dis onverdiend. Julle is gered omdat julle glo. Verskoning. So Paulus trek genade en geloof by mekaar, sonder om die misterie hiervan op te los, want ons kan nie. Jy glo, glo is 'n menslike aksie, en tog gee God dit. Dit bly hierdie ondeurgrondelikheid van hierdie groot goeie God van ons. Julle het julle self nie gered nie. Dit is 'n geskenk wat God verniet aan julle elkeen gee. Vers 9, julle is nie gered deur die goeie werke wat julle gedoen het om God te probeer beïndruk nie. Niemand kan dit waag om te spog oor hulle redding, asof hulle dit self reggekry of verdien het nie. Ons is God se meesterwerk. Hy self het ons geskep deur Jesus Christus. Van kop tot tone is ons splinternuwe mense, wat nou geskep is om daardie goeie werk te doen wat hy vooruit beplan het dat ons moet doen. Genade. So, ons sê vir mekaar, mense het keuses. Ons het dit die eerste hand gesê. Ons sê vir mekaar vanaand nog duideliker, ons keuses gaan ons nie help om by God uit te kom nie. Dit gaan ons dalk vertel dat daar 'n God is, maar dit gaan ons nie in die lewende God wat sy kind gegee het, laat glo op God se terme nie. En daarom moet God ons kom haal. Daarom moet hy ons wat dood is, lewendig maak. Daarom moet hy ons wat vlug, kom soek. Daarom moet hy 'n lig aanskakel in die duister. Daar is geen sterker beeld om ons verlorenheid mee uit te beeld as Paulus se woorde in Efesiërs 2 en in Romeine 6. Julle was dood, maar God het julle lewendig gemaak. Dit is 'n wonderwerk. Ek is 'n dead man en jy 'n dead woman walking, omdat God ons gered het. En die misterie hiervan beteken, en hier het ek baie keer die gesprek oor vrye wil en uitverkiesing verloor. En ek het my nogal daarin ingegrawe, ek moes maar seker omdat ek 'n dosent ook in teologie is.
Deur al die eeuwe het party ouens 'n drogbeeld van en die uitverkiesing en die vrye wil van mense gemaak. Ek dink dit is hierdie misterie en nêrens in die Bybel na my wete word dit mooier saamgevat hierdie misterie van en dis God en dis jy wat aanspreeklik is. En albei punte word gelyktydig gehandhaaf in die Nuwe Testament as in 2 Korintiërs 4 nie. Dis 'n aangrypende teks. Kom ek lees 'n stukkie vers 2. Paulus sê ons maak die waarheid oop en bloot bekend aan almal. En wat daarop volg, vers 3. Nogtans gebeur dit, dat die goeie nuus wat ons bekend maak, onder 'n sluier weggesteek is, vir baie mense. Hy praat van diegene wat verlore gaan. Hy sê, ek verstaan dit nie. Die evangelie is so eenvoudig soos, glo in Here Jesus, en jy sal gered word. En party mense vir hulle, maak dit genik sin nie. Hulle is blind. Hulle verstaan nie, dan sê Paulus, weet julle, hoekom is dit die geval? Hier verklaar hy ongeloof. Dit is die God, vers 4, van hierdie sondige wêreld, wat hulle blind maak, wat hulle met ongeloof tref. Hulle kan glad nie die helder lig sien, wat uit die evangelie van Christus straal. En dan verduidelik Paulus in vers 5, hy sê ons verkondig 'n helder evangelie. Vers 6, julle aan die begin het God gesê, laat daar lig skyn uit die duister, jy onthou, dis die getal van Genesis. Dit is hy wat ook in ons lewe 'n Genesis gemaak het. God het 'n Genesis in ons lewe laat aanbreek, toe hy ons verlig het met die helder kennis van Jesus Christus, toe ons Jesus, en dan sê Paulus letterlik, van gesig tot gesig ontmoet het. Met ander woorde, as jy en ek glo, en ons wat vanaand deelneem en wat sê, ek glo in die Here Jesus, dis God, ek kan nie spog nie, Efesiërs 2. Ek kan net sê, Here, dis suiwer genade. U het 'n tweede genesis in my lewe begin. U het my gekies, toe ek nie kiesbaar was nie. U het my op die ashoop kom soek. U het my in die doderyk kom uithaal. Toe ek soos die skaap weggeloop het, het u die ander gelos en my kom inloop. Alles genade. Maar as jy nie glo nie, dan sê Paulus, dis omdat jy toelaat, dat die God van hierdie wêreld jou verblind. En daarom is die teenpool van genade, nie verwerping nie, maar roeping. God roep alle mense tot geloof. En ek kan net sê, dankie Here. Saam met Augustinus, but for the grace of God, there go I, toe hy een keer 'n sondaar gesien het oor wie ander mense gepraat het. As dit nie vir God se genade was nie, was ek ook daar. Maar as jy nie glo nie, dan sê die Bybel, glo en jy sal gered word. En dan sê Paulus dit in Handelinge 16 vir die tronkbewaarder, glo en jy sal gered word. En dan sê Paulus dit in Romeine 10 vir alle mense, as jy net met jou mond bely en met jou hart glo, sal jy gered word. Daarom pleit hy by die Korintiërs in 2 Korintiërs 5, ek smeek julle, laat toe dat God julle met hom versoen. So, ons eerste afdeling vanaand, ons eerste gesprek. Ek wil vanaand graag twee dele doen. Ons eerste gesprek oor keuses. En ek wou keuses nou in 'n groot geloofskontekst sit. Nie net oor my alledaagse keuses nie, maar hoe pas my grootste keuse ooit, my geloofskeuse. Dis die belangrikste enkele besluit wat ek ooit kan maak by God in. Ek meen dit is 'n groot Nuwe Testamentiese teoloog wat een keer gesê het, die twee belangrikste dae in 'n mens se lewe is die dag dat jy gebore word en die dag dat jy uitvind hoekom. Ek wil daarmee saam sê, die dag dat jy Christus ontmoet of in die tyd. Want dit sê God het in jou lewe ingemeng en hy het beslissend ingemeng, hy het uit genade ingemeng. Hy het sy lewe, die lewe van Christus joune gemaak. En daarom, ons derde groot afdeling vanaand, daarom leef en praat ons nou vanuit hierdie God en hierdie Christus, ook as die dood opdaag. Wil teruggaan na ons eerste aand toe, toe ons gepraat het oor, is jou streepie getrek. Ons het toe vir mekaar gesê, die dood loop los op strate rond. My vrou Marietjie vertel vir my net, vandag het hulle daar by die skool gehoor, net in hulle skool, Kenton Hoërskool, het al reeds 30 ouers van kinders aan COVID gesterf oor die afgelope tyd. Net vannacht moes ek vanoggend ook wakker word, hoor, een van ons theologie studente vir wie ek klas gegee het,
en saam wie ons eie kerk 'n besondere pad gestap het op baie maniere, Freddy de Lange, jong ookie, is in die nacht dood aan COVID. Ek nog nou die dag met ou Freddy gepraat. Hy was so betrokke ook op maniere by ons eie kerk. En dit bring weer die vraag, waar is die Here? Hoe praat ek ook oor die dood? Ek weet nou, hierdie God het my gegryp, het my gekies, ons eerste deel van ons gesprek. Maar nou ons tweede deel. Hoe maak ek? Hoe verklaar ek dit? Skuld ek mense antwoorde? Wat antwoorde gee ek hulle? Meeste mense sê vir my, hulle sit met 'n mond vol tande as die dood opdag. Wat moet hulle sê? Wel, ons moet hulle sê wat die Nuwe Testament sê. Ons het toegelaat dat die wêreld ons vrae bepaal. Ons het toegelaat dat ons dink ons skuld vir mense antwoorde, sonder om uit die diepe troos van die Here se woord vir mense antwoorde te gee. O, ons almal is diep bedroef, kom ons sê dit eers vir mekaar, wanneer die dood loop. Ek moes 'n aanbeveling skryf vir 'n pragtige boek van dominee Johan, dokter Johan Voges, wat afgetree het. Johan het al in sy lewe 'n dogter en onlangs sy geliefde vrou aan die dood verloor. En ek het vandag hierdie boek klaar gelees en dit het my so geruk terwyl ek die aanbeveling skrywe, sy eerlikheid, sy eie soeke na 'n lewe van sin en betekenis terwyl hy alleen agterbly met sy geliefde vrou wat dood is. Oor die dood is hard. En ek het so troos gevind by Johan wat die Bybel gebruik as sy rigsnoer. So kom ons doen dit. Wat doen ons as die dood opdag? Hoe praat ons? Hoe troos ons? Hoe leef ons self getroos? Ons weet nou, hierdie God het uit genade in ons lewens ingemeng en ons gekies en syne gemaak. Maar nou, ek wil graag 6 dinge met jou deel, as ek mag. En ek het dit al gedeel in preke en ek het dit al aangeraak in die vorige 2 dele. Maar ons kort 'n nuwe testamentiese manier om te dink oor hoe streepies getrek is. Nee, ons hoef nie meer daaroor te dink nie. Ons vereenvoudig alles deur te sê, ons lewe gaan oor Christus. Alles gaan oor Christus. En die eerste belangrike ding, as ons dit verstaan, dan praat ons nie oor ons dood nie, maar hoe God en Christus oor die dood dink. Onthou jy, ek het laas week gesê, en kan ek dit weer sê, as mense praat oor God se wil, dan kan baie mense lekker daaroor praat sonder om oor Christus te praat. Hulle kan oor die Sabbat praat, oor huwelike praat, sonder oor Christus. Dit lyk vir my, Jesus het vir baie mense net 'n verskaffer van die ewige lewe geword. En as hy dit gee, as ons nou in hom glo, dan het ons hom eintlik nie nodig nie. Paulus weier, Johannes weier, die Nuwe Testament weier om so te dink. Die Nuwe Testament sê, Christus is jou lewe. En daarom, as jy saam met mense oor die dood praat, en as mense 'n geliefde aan die dood verloor het, en as jy self in die skaduwee van die dood lewe, na 'n geliefde se dood, en as jy self bevrees lewe oor jou eie dood wat wag, dan moet jy vanuit Christus dink, want dis hoe die Nuwe Testament dink, en hier is die eerste belangrike ding wat jy moet weet, die dood is nie 'n verleentheid vir Christus nie, punt. Die dood is nie 'n verleentheid nie. O, in die Grieks-Romeinse wêreld was die dood 'n verleentheid. Daar was gode van die doodryk, Hades en Hekate, en jy noem hulle op, wat die doodryk beheer het. Die Nuwe Testament sê, Christus, Openbaring 1, 17 en 18, hou die sleutels van die dood en die doodryk. Christus het deur die dood geloop, aan die kant uit, terug, en hy lewe. Hy was postmortem, terug premortem, as jy wil. En hy leef. En hy het die dood se bluf geroep, 1 Korintiërs 15. En as jy dit weet, dan het jy al eerste belangrike ding, soos mense vir Stefan vra, wat moet ek vir mense sê oor die dood? Dan sê ek, Christus is nie verleë gewees. Hy was nie magteloos nie, hy was nie 'n slagoffer toe jou geliefde gesterf het nie. Hy hou die sleutels van die dood en die doderyk vas. Tweede ding wat ons moet sê oor die dood en streepies, wat ons nou uitvee, want ons praat nie meer oor streepies wat getrek is nie. Ons praat oor Christus. Ons kort 'n nuwe denksisteem, 'n nuwe praatsisteem. Ja, ek verstaan, en baie mense het in die afgelope tyd laat weet, hulle is nog steeds verward. Ek verstaan dit, want ons is lewenslang nie geleer om helder en nuwe testamenties vanuit Christus te dink oor en die lewe en ons verlossing en die dood nie. Daarom het ons so klomp tekste wat ons saamgooi in 'n potpourri
Ek gebruik ook tekste, maar ek hoop ek kan hulle in kontekste gebruik. Tweedens, die Here se mense, Christus se mense is ook nie slagoffers van die dood nie. God is nie verleë by die dood nie. Christus is nie verleë nie en jy en ek is nie slagoffers nie. Maak nie saak hoe jy doodgaan nie. Jy is nie 'n slagoffer nie. Of jy in vrede sterf en daardie soort dood wat ons almal vra laat vra, wanneer jy sê nou maar 'n motorkaping geskiet word, wanneer jy van COVID sterf of 'n motorongeluk onverwags, ook nie dit is vir God 'n verleentheid nie. Die gesprek in die Nuwe Testament nie of jou streepie getrek was of jou tyd op was nie. Baie mense sê, nee, jou tyd was daar. Dit is noodlottaal. Jy moet jou taal verander, jy moet jou vraag verander, jy moet die gesprek verander. As die gesprek verkeerd is, kan ek nie die gesprek beredder nie, ek moet 'n nuwe gesprek begin. Ons kan nie die gesprek, soos die Engelse sê, bietjie tweak nie, ons moet nuwe inhoud hê. So wanneer ek vroeër jare dit nog nie geweet het nie, en mense is in motorongelukke dood, mense sê, nou maar Stefan, hoekom het dit gebeur, want ek nou maar daar gesit en gesê, ons sal maar later verstaan, daar is seker maar 'n rede, daar is 'n doel met alles, ons sal later verstaan. Die Nuwe Testament, dink nie so nie, gee ook nie sulke antwoorde nie, het ook nie so gesprek nie. Hoekom het ons dan so gesprek? Dan is ons gesprek se inhoud mos verkeerd, dan is dit mos 'n troostelose gesprek, ek meen. Watter troos is dit nou om te weet, jy sal later verstaan? Soos ons nou die aand vir mekaar gevra het ook. Wat gaan dit jou help as jy oor 3 jaar verstaan hoekom jy nou swaar kry of hoekom 'n geliefde dood is? Dis te laat. En dit gaan nie oor verstaan nie, dit gaan oor die verhouding met die Here. En die Here sê, ek is nie magteloos voor die dood nie. Tweedens, ek is ook nie verleë as jy 'n wrede dood sterf nie. Selfs al gebeur dit teen my wil, soos wanneer Stefanus vermoor word, Handelinge 7. Kan hy opkyk, ons het ook al oor hierdie teks gepraat, vers 56, en sê ek sien die seun van die mens, selfs al sterf jy aan COVID, kan jy sê saam met ou Freddy en al my vriende en al jou geliefdes, ek sien die Here Jesus aan die regterhand van God, nie in sy wrede dood, maak my 'n slagoffer nie, ek is God se kind, hy los nie sy kinders alleen as hulle sterf nie. Derdens, die dood is nie die vyand wat kom roof en steel nie. Dit is 'n wins. Oeg, ek het dit al so baie gehoor en ek het dit laasweek ook gesê en kan ek dit weer sê. Paulus sal iets oorkom as hy hoor Christene sê, jy weet die dood is die vyand wat alweer kom roof het. Mense sê dit baie. Ek het dit al met my eie ore gehoor dat mense dit vir my sê in die afgelope tyd. Dan sê ek, het jy al ooit Filippense 1 gelees? Vers 21 tot 24, vir my is om te lewe Christus en die sterwe wins, kerdos. Die dood is nie 'n vyand nie. Christus sê, ek skrik nie vir die dood nie. Kyk deur my oë. Jy kyk nou deur die wêreld se oë as jy dit sê. Jy kyk deur die bose se oë as jy dit sê. As jy nie 'n gelowige nie, weet jy nie ek is sterker as die dood nie. Weet jy nie ek het die dood se bluf geroep nie, tensy jy dalk nie regtig glo nie. Want is al konklusie waartoe die Nuwe Testament kan kom, as jy nog so bang is vir die dood dat jou tande te mekaar kletter, dat jou krone amper afval van vrees vir die dood. Christus sê, die dood is 'n wins. Nee, jy wens nie jou lewe om nie. Jy bid dit nie verby nie, maar jy het hoop en jou hoop loop saam met jou. Jy huil en jy treur. Jou geliefdes wat nie meer hier is nie, is vir altyd nie meer hier nie. Dis verskriklik swaar. Die alleenheid maak 'n gat in jou hart. Dit laat jou skree van pyn. Toe ek vandag Johan Voges se boek ook weer lees en ek sien hoe swaar dit is en ek dink net aan my ou vriend Freddy wat dood is en ek voel hierdie pyn wat ek nou ook voel, dat my hart so ruk van seer. En ons net woordeloos sê, dis baie swaar. Dan weet ek nogtans, ek lewe my lewe vol spoed. Christus is my lewe. Nee, hy is nie net 'n deel van my lewe nie, hy is my lewe. Daarom is my dood nie vir hom 'n verleentheid nie, daarom is ek ook nie verleë as ek sterwe nie. Vierdens, Romeine 8 het ons verlede week oor gesels. En ek moet dit elke keer sê,
My troos is nie, ek sê nie meer vir mense, toe maar jy sal later verstaan nie, of daar's 'n doel met alles nie. Dis noodlottaal. Gaan lees die noodlotdenke op van die Stoïsyne. Ek het ergens so 'n klompie boeke al geskryf oor God se wil, my lewe in God se wil en al daardie. Daar het ek bietjie hierdie gedagtes uitgewerk hoe die noodlot werk. Om te sê daar's 'n doel met alles is om in die noodlot in feit te glo. Dis om New Age en Islam en jy noem al die godsdienste wat het glo, agterna te praat. Christene hoef nie meer vrae te antwoord oor is daar 'n doel met alles nie. Christus is my lewe, dis wat ek sê. My vraag wat ek nou vra is, kan enigiets in hierdie lewe my skei van die liefde van God in Christus Jesus? En die antwoord is nee, Romeine 8 vers 37 tot 39. Dis wat ek vir mense sê, wanneer die dood opdaag. 1, God is nie onkant nie. 2, dis nie 'n verleentheid vir my en vir jou nie. O, dis hartseer. Dis verskriklik. Die dood moes nie daar gewees het nie. Maar my troos is dat ek vir Christus lewe en dat die dood 'n wins is en dat niks, nie eers die dood, my van hom kan skei nie. En vyftens Romeine 5. Ek leef en ek sterf tot eer van Christus. Ek leef en ek sterf tot eer van Christus. Ek moet vir jou Romeine 14 vers 7 tot 9 lees. Ek het dit sommer vertaal. Dit is aangrypend hoor net. Nie een van ons leef vir onsself nie. Ook gaan nie een van onsself dood vir onsself nie. As ons leef, leef ons om die Here te eer. As ons dood gaan, gaan ons dood om die Here te eer. Dus, of ons lewe en of ons dood gaan, ons is die Here se, ons behoort aan hom. Dit is tog ook hoekom Christus dood gegaan het en weer begin leef het, sodat hy as die Here kan heers oor lewendes en dooies. Ek is voorberei om te leef, maar niemand het my voorberei om 'n goeie dood te sterf nie. Die dood is vir ons so verskriklik en so vreesaanjaend. Ek onthou toe ek 'n jong dominietjie was, voordat ek nog by Tikkies 'n dosent geword het, moes ek 'n ou kindjie troos. Ek het dit al vertel in 'n preek, wat besig was om te sterf aan kanker in een van Johannesburgse hospitale. En die ouers was troosteloos. Mens kan verstaan as jy jou 10-jarige ou kindjie aan die dood verloor. En ek onthou die laaste aand toe ek daar instap, het ek geweet hierdie ouetjie gaan sterwe. En ek het papa en mama gevra om buite te wag en ek het vir jou seentjie gesê, kan ek jou vertel, ek het nou gesien hier buite staan iemand en hy het 'n baie spesiale geskenk vir jou. Hy sê, oom, wie's dit? Met sy ou seer lyfie en hy's ook later die nag dood. Hy sê, ek sê vir hom, dis Jesus. En oom het gesien, hy het 'n goue kroon in sy hand. En ek het gesien die naam Johannes daarop, as ek reg onthou, was die ouetjie Johan. Ek sê, weet jy wat? En hy bring dit vir jou. Hy sê, ag, sal oom vir Jesus vra om gou te kom, my lyf het seer. Hy moet gou kom, ek wil by hom wees. Hy sê, oom, hoe sal ek maak? Ek vra vir hom, het jy atletiek gehardloop? Hy sê, oom, in graad 1 het ek. Ek sê, hoe het jy gehardloop? Hy sê, die juffrou het vir my gesê, kyk waar staan mama, dan hardloop jy na haar toe. Want al die mamas moes so agter die wenpaal staan. Ek sê, wat het mama gedoen toe jy naby kom? Hy sê, oom, sy het haar arms oopgegooi en ek het so in haar arms ingehardloop. En toe sê ek vir hom, Johan, weet jy wat, as Jesus nou kom, gaan hy sy arms oopgooi en hardloop jy in sy arms in. Want hy is sterker as die dood. Hy sê, oom, papa en mama gaan baie na my verlang. Ek sê, ek weet. Maar weet jy wat, hulle ken ook vir die Here Jesus. En op 'n dag as jy daar by Jesus is, gaan hy jou roep en sê, Johan, ek het goeie nuus, papa en mama is op pad. En hulle gaan ook hardloop. Want as hulle asem uitblaas, gaan Jesus vir hulle wag en hy gaan hulle vang. Die dood. Ek moet ook leef om te kan goed sterwe. Ek is jammer, ek is nie geleer om 'n goeie dood te sterwe nie. Ek leer dit nou. Ek sê vir die Here, ek wil nie dood gaan nie, ek wens nie my lewe om nie. Maar ek wil ook graag tot u eer sterwe. Ek wil sterwe in u arms, ek wil saam met Jesus my asem uitblaas in u arms. Want ek lewe vir die Here en eendag sterf ek vir die Here. Dis wat ons vir mense leer. En na die tyd troos ons mekaar oor ons geliefdes wat in die Here gesterf het en vir die Here. Ag, ek kyk elke dag so vandag ook weer na ou Freddy se boodskappe en na my ander twee ou vriende Dion en Pierre wat dood is, hulle laaste boodskappe aan my en dit is diep
geloofsgetuienis hoe hulle die Here geken het en gevolg het. Hy het hulle ingewag, hy het hulle oop arms ontvang, hulle is syne. En laastens, en daarmee wil ek afsluit, ons weet, hierdie lewe is nie ons eindbestemming, het gaan verby. Mag ek maar weer sê, wat ek altyd sê in die lig van 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 10, hier bly ons in 'n tentwoning, hierdie lyf gaan ophou bestaan. Hierdie lewe is so hard, dat ek eendag my asem gaan uitblaas, en dan sit wedstrydpunt, dan sit verby. Dan gaan God vir my 'n nuwe gebou gee, 'n lewe by hom, hy gaan my oorklee met sy heerlikheid, 'n oorwinningskroon. Dis die taal van die Nuwe Testament. So wat sê ons vanaand vir mekaar? Ons wil vanaand vir mekaar sê, ons wou bietjie die lig laat val oor ons keuses. Hoe vry is ons wil? Ja, vry, maar nie vry genoeg om genoeg te glo om gered te word nie. God kom haal ons. Hy kies ons. Hy maak ons syne. Hy maak ons sy kinders. En hy het ons so lief, dat hy sê, waaragtig sal die dood ons nie uit sy hande uitruk nie. Ons is syne vir tyd en ewigheid. Hy het ons gekies uit vrye genade. En daarom weet ek, ek glo ook, elke dag, aan die einde van die dag ook, net nou as ek gaan slaap en jy, en ek op my knie gaan, dan sê ek vir die Here, dankie Here, alles is genade. En morgens ek opstaan en sê ek, Here, hier lê 'n dag voor, 'n stryd, ek moet my oog op Christus hou. So agter my, genade, voor my, 'n geloofstryd, om die regte keuses te bly maak. En ons sê vir mekaar, nou het ons 'n nuwe gesprek, wat ons as Christene kan voer, oor lewe en die dood. Ek praat nie meer streepies getrek gesprekke nie, ek hoef nie meer mense se vrae op hulle terme te antwoord nie. My werk is om oor God met mense te praat, om hulle met God se woord te troos. En God sê, ek is nie verleë oor die dood nie, ek gaan nie verleë wees oor jou dood nie. Geen een van my geliefdes se dood is vir my geringe saak nie. Julle lewe vir my in Christus en julle sterwe in Christus. In hierdie lewe kan niks julle van Christus skei nie. In die volgende lewe, postmortem, gaan niks julle van my skei nie. En daarom weet ons, ons is op pad na die Here toe. Ons is gemaak uiteindelik vir die hemel. Ons het ewige reisdokumente. Volgende week, so die Here wil, gaan ons hierdie reeks afsluit, en dan wil ek so 'n klompie, en Peer gaan ook so 'n bietjie saamgesels, wil ek 'n klompie huisreëls vir God se wil met jou deel. Ek het al daaroor gepraat en ek wil graag dit so 'n bietjie verder saam met jou deel. Mag jy vanaand die Here se goedheid belewe. Kom ons sluit af met gebed. Dankie Here dat U sondaars liefhet, swak mense liefhet, goddeloses liefhet, vyande liefhet. Dankie dat U my gesoek het toe ek nie soekbaar was nie en my opgespoor het. Dankie Here Jesus dat die dood U nie omkant vang nie, dat U nie verleë is of magteloos is nie. Dankie Here Jesus dat as ek my asem uitblaas, dan wag U met oop arms vir my. Leer my om 'n goeie lewe te leef en eendag 'n goeie dood te sterwe. Leer my om nie vreesbevange vir die dood te wees nie, maar om U te ken as Here van dooies en lewendes. In Jesus naam. Amen. Vrede vir jou.